Ja, kyk hier, ou vriend. Jy kan regtig nie sê dat ek vir jou kan mis nie. 'Cause jy my net pyn en smart gebring. Met jou langs aan my kant kon ek nie die lig sien. Ek straal hier van blydskap. Van een van die dae jy mis ek. Ek wens ek kan net verdwyn en weggaan. Kyk hier, kom ek begin. Begin by die begin, my hart loop oor van al die haat, but die woorde is min. Die jare was daar geen solidariteit vir my gegee. 'n Storm het binne my geborrel soos bruisbulle, liewe was skreeu vitamine in. Ek en die een vir wie ek lief het, het 'n besigheid begin. Alles het gevoel dat die wiel van geluk op ons spin. Soos 'n 3:25 PM. Jou uitsteek het my laat glo in carpe diem, but 'n tydjie daarna het ek jou gesien as die ware villain. Die besigheid het gevou en wat ek gedog het was so season. Toe kom die tough times terug soos 'n Maandag na 'n ongelooflike weekend. Dit het my laat voel ek was defeated, my fans depleted. Sy het my in baie dinge laat glo. Ek was ekstaties in die begin toe ek hoor dat sy is naby, but waar sy? Ek het 'n present vir jou in my revolver. Ek voel ek moet jou terugbetaal, 'cause sy was awesome. Ek het klaar die bigger picture gekry van jou. Soos screw your resolutions, daar was nie 'n pure thoughts. Ek weet baie voel different oor jou, but wie applaud so? Daar was net confetti in die lug vir jou geboorte. Sy was die chosen one, die baie se woorde. Wens ek kan jou verruil vir die van tevore. Ek ry verby Hawston en kyk na die berg, hoe sy die hart weer opbring. Van sy is gekeer in 'n rots in. Kykie, kykie. Ek het op na jou gekyk, gedink sy het gekom om vir my vir die better te change. Maar sy het my amper laat omkom van al die pyn, ja. Ek het my planne afgepak op jou, ek het daarmee vertrou. Maar ja, die was my mistake, want kyk nou. Toe giet sy my 'n knock wat ek vir life sal onthou. Liewe listener, die volgende wat ek oor gaan praat is 'n trigger warning. So ek waarsku dit maar net terwyl ek record hier. Februarie het ek amper my beste vriend verloor aan 'n overdose. Ons het gedraai op mekaar soos kappa logos, ja, die einde was close. Daai paar minute toe ek die call kry hoe sy opgeneem was, sy was nog teen mekaar. Wat die dood ontsnap het, kon ek net God prys en sê God's great. Ek hoop net God vergewe albei van ons voluit. Ja, ou vriend, al het jy nou die dag ontmoet, het sy sekere buttons gepush wat my laat dink het. Ek het uitgesien om die titel te dra van pa, but 10 weke se geluk het geëindig met komplikasies in die bar. Net toe ek en my girlfriend na 'n nare opbreek kon opmaak, toe haar ma stadium 4 kanker in die oë moet staar. Die belofte van 'n goeie jaar vir my was nooit waar. So ek wens dit kon wees asof sy nooit was. Kykie, kykie, sy my laat glo en môre is nog 'n dag. Môre gaan ek hier lag. Maar ek sukkel tot hierdie dag om iets ook te vang. Seker het ek nie 'n funny bone in my nie, ja, dis tough. En kom my sê my hoekom dink sy verdien ek hierdie straf? Ek gedink hierdie jaar is dit net up. Sy het 'n handlanger gehad vir elke damn maand. 'n Avontuurgees het uit my ontstaan, want ek wil net van jou af die pad. Ek weet sy voel vere, want ek is net nog 'n broer. Net nog een wat oor jou kla, terwyl baie ander jou loflied sing in die straat en in die clubs. Sy het my nogal steek gemaak en my laat sien wat ek moes sien. Vir dit kry sy 'n 10 uit 10. Mark my words. Ek geleer ek moet staat maak op myself, nie iets wat ek nie kan sien. So tot ziens. Farewell. Ek hoop ek sien jou nooit weer nie. Ek weet ek gaan jou nie weer sien nie. Maar weet jy wat? Good riddance.